My dwelmprobleem het begin met matriek. Ek wou saam met 'n groep vriende inwees wat dwelms gebruik het soos byvoorbeeld heroin, crack en dagga. Ek het dit saam met hulle begin gebruik en dit was vir die eerste keer lekker geweest en na tyd het dit begin net al hoe erger raak, maar ek wou dit net gebruik het omdat ek dit moet gebruik sodat ek nie moet siek raak nie. En dit was my skoolloopbaan geweest. Ek het werk gekry na my skoolloopbaan. Ek het laat gekom vir werk, ek het by die werk gesteel. Ek was min by die werk gewees en ek het gesien dat dit my ma se hart seer gemaak. En ek en my ma het besluit om tot bekering te kom met die kerk en die Here en 2010 het ons toe besluit om ons harte vir die Here te gee, kerk by te woon, kerkaktiwiteite by te woon en vir die eerste ruk het dit goed en wel gegaan en ek was gelukkig gewees, maar dit het ook nie tot so ver gegaan en ek het net weer teruggekeer na my ou self toe. Van 2010 tot begin 2013 het ek net weer aangegaan met my ou nonsens, het net weer begin dwelms gebruik, begin steel, mense se harte verbreek, verhoudings opbreek en my ma kon net nie meer nie. Ons moes plan maak sodat ek by 'n plek kan uitkom wat my kan help en my ma het toe by die kerk uitgevind van 'n plek met die naam Walking with Wonders en sonder dat ek kan enige woorde uit my mond uitkry het my ma gesê pak my klere dat ek moet gaan. Hier by Walking with Wonders leer ek baie van die Here vir wat hy vir ons gedoen het en wat ons ook vir hom moet doen. Ek bid elke oggend, elke aand sodat hy my krag gee vir wat ek doen elke dag, elke oggend. Ek wil net sê baie dankie aan die Here omdat hy my skoon maak van binne af buite toe.